Ek het nou die dag op die wonderlikste konsep afgekom. Ek gesels met iemand en sy's besig om 'n soort kursus te doen en sy vertel vir my van hierdie konsep. En ek kan nou nie vir julle vertel hoe het dit my nou al gehelp nie. Kom ek sê waaroor dit gaan. Die vrou sê vir my as jy sukkel met iets of as jy gefrustreerd is of as jy nie iets reg kry nie, gee die vrou vir my die sin, ek weet nou nie hoe sê mens dit in Afrikaans nie. Sê sy vir my, drop into yourself. Nou sit ek hier op my stoel en dink ek wonder nou hoe voel dit? Drop into yourself. Nou dink ek die kant toe en ek dink daai kant toe. En die ding wat my nou nog baie dae laat hardhuil hier op die fontein na die oom se dood, as ek sukkel om iets oop te draai. As ek die oom met hierdie wonderlike, ek kon enige ding waarmee ek sukkel om hom oop te draai, of 'n ding wat ek sukkel om oop te maak, het die oom altyd gekom met sy groot, sterk hande, wat al die jare so hard gewerk het. Knips, daar draai die oom. Ek het die prop af. Ek het nou so hier 'n botteltjie appelkoeskonfyt wat ek nie oopgedraai kry nie. Wie en ek het nou al alles gedoen. En dan kom en gaan dit as ek so hier op die werf is, dan voel ek dat die dag 'n bietjie beter na die oom se dood en ek mis hom nie meer so baie nie, maar wag net tot daar 'n ding is wat ek moet oopdraai, wat ek nie oopgedraai kry nie. Julle, nou die dag. Nou is dit so bewolk, ons het eintlik son nie, ek wil gaan petrol gooi in my generator. Nou daar so 'n petrolkan wat nou 'n wettige petrolkan is met twee sulke proppies, 'n klein proppie agter en 'n groter prop voor. Nou as ek hier by die eers draai hierdie kleintjie agter af, nou is ek hier by die groot prop. En ek draai, en ek draai. Ek staan aan op my knieë soos ek draai, maar kry hom nie reg nie. En elke nou en dan sê ek weer vir my daai rympie op, lefty loosey righty tighty, so ek draai mos links, ek draai hom mos regtig nie vaster nie. Wie en ek is nou so uit asem, ek dink, maar wat gaan ek nou maak? Ek moet die petrol nou uit hierdie kan uitkry. En ek wil net weer begin hartseer raak en aan het huile raak oor ek hierdie prop afgedraai kry nie. En ek onthou, drop into yourself. Dink ek, daar's nou die ding. Ek gaan die ding nou vandag oefen, want hoe anders gaan ek dit nou regkom uitvind in as 'n mens dit nie oefen nie. Nou draai ek om, die generator staan daar in die long drop, hy so eind van die huise af vir 'n baie goeie rede natuurlik. En ek draai om en ek kyk uit by die vlakte, ek los hy kan net daar en ek kyk hier oor die vlak. En ek kyk en ek kyk en ek dink, maar nou gaan ek oefen, hoe gaan dit voel? En ek sê vir myself nou toe, drop into yourself. Weet jy, en toe ek dit doen, toe voel ek soos daai, ek is altyd so gefassineerd deur daai mense wat op daai toue loop in die sirkusse, dat hulle mos so groot vangnet onder wat hulle vang as hulle nou sou val. En dan kan ek so, as hulle so val en dan hop, hop, hulle so in daai net. Is altyd vir my so mooi as ek dit raak sien. En die dag toe ek nou hier staan en afkyk oor die vlak, en ek sê vir myself, drop into yourself, toe kry ek daai gevoel om so in die vangnet in te val. En ek het onmiddellik ontspan en begin asemhaal. En stadig omgedraai en gesê, ja, toe, hier is ek weer by jou prop. En toe is ek nou laggerig, want nou wil ek nou sien hoe werk hierdie drop into yourself ding wat ek nou net gedoen het. En omdat ek laggerig is, is ek nie meer so gespanne nie en ek probeer nie so hard nie. Julle, toe ek weer by die, want toe kniel ek maar by die kan wat ek nou moet oopdraai, toe ek weer by die kan gaan kniel en ek begin om draai, toe draai ek hom los. So ek wil nou vir julle hierdie tip gee wat ek gekry het by die vrou. Jy in 'n gespanne plek as jy sit daar in die spitsverkeer en jy kan dit nie meer hou nie, of jy sit daar in 'n ry en jy word nie gehelp nie en jy weet nie wat om te doen nie. Val terug in jouself in. Ek dink dis nou die vertalingkie wat kan werk. Drop into yourself. Dis half of 'n mens dan laat gaan. Jy gee nie oor nie, jy laat daai spanning net gaan. En in jouself is mos nou die veiligste plek waarin jy kan terugval. O, ek het 'n mooi vangnet het ek agtergekom toe ek so in myself inval en nou weet ek vir altyd. Ek het 'n vangnet in, ek het nie in myself ingeval en my kop gekap dat ek 14 blou kopknoppe op my kop gehad het nie. Ek het in die net ingeval. So waar jy weer sukkel, dan toets jy, dan kyk jy. Hoe lyk jou vangnet wat jou elke keer gaan vang? As jy in 'n gespanne plek voel, ek wil nou net hier uitkom. En wanneer jy drop